Die struktuur en dinamika van gesinne in Suid-Afrika het beduidende transformasies ondergaan as gevolg van kulturele, ekonomiese en maatskaplike verskuiwings. Veranderinge in geslagsrolle en die toenemende invloed van kinders speel 'n sleutelrol in die hervorming van die gesinslewe. Analise van die veranderende aard van gesinne in Suid-Afrika: ontwikkelende geslagsrolle, verhoogde vroulike deelname aan die arbeidsmag. Vroue dra toenemend by tot huishoudelike inkomste, wat tradisionele versorgersrolle verander. Verskuiwing na geslagsgelykheid. Ouerskapsrolle word meer gebalanseerd, met vaders wat toenemend by versorging betrokke is. Kulturele en streeksvariasies: terwyl stedelike gebiede progressiewe geslagsrolle omarm, kan landelike gebiede steeds by tradisionele rolle hou. Invloed van kinders op gesinsdinamika. Verhoogde besluitnemingsmag. Kinders, veral in stedelike gesinne, het groter invloed op huishoudelike aankope, vermaak en leefstylkeuses. Voorbeeld: ouers kan vakansiebestemmings of toestelle kies gebaseer op kinders se voorkeure. Fokus op onderwys en geleenthede: gesinne prioritiseer kinders se onderwys en buitemuurse aktiwiteite om toekomstige sukses te verseker. Voorbeeld: ouers belê in privaatonderrig en tegnologie om leer te ondersteun. Impak van media en tegnologie: kinders se blootstelling aan globale media vorm gesinsvoorkeure en verbruikspatrone. Voorbeeld: versoeke vir wêreldwyd gewilde handelsmerke of aanlyn speletjie intekeninge. Sosio-ekonomiese en kulturele faktore: enkelouer en uitgebreide gesinne, ekonomiese uitdagings en kulturele praktyke het gelei tot diverse gesinsstrukture, insluitend enkelouer en multigenerasionele huishoudings. Voorbeeld: grootouers speel dikwels 'n sleutelrol in versorging binne uitgebreide gesinne. Impak van verstedeliking: stedelike gesinne is geneig om meer kernstrukture aan te neem, met die klem op onafhanklikheid en kleiner gesinseenhede. Die veranderende aard van gesinne in Suid-Afrika weerspieël breër maatskaplike verskuiwings, met ontwikkelende geslagsrolle en die invloed van kinders wat tradisionele norme hervorm. Hierdie veranderinge beklemtoon die aanpasbaarheid van Suid-Afrikaanse gesinne in reaksie op moderne uitdagings en geleenthede.